Right, so, julle weet, diesel is op hierdie stadium 'n groot probleem, nie net prys nie, maar ook beskikbaarheid. Jy kry nie altyd noodwendig die goed nie en ons weet nie hoe lyk die toekoms nie. Nou oké, julle sal sien Liqui Moly nê, hulle is nou senter hier op die plaashoed. Okay. Hulle is ook senter in jou plaas. Ek praat hier met Richard. Hy gaan ons gou vertel diesel additive, daai ding wat hulle het. Hierdie is net die ding wat jou rande en jou diesel gaan rek. Richard, hoe lyk dit? Ah, goed en jy, dankie Andre. Ja, dit stil rustig. Luister hier nou, okay, ek moet eers 'n ding sê, nee, nou daadwerklik sien ek nou al die goed wat julle hier het, maar dit is dis 'n magdom, nê. Nee. Ek weet nie hoe hou jy kop van alles nie, want ek kan jou maar enigiets vra dan sê so daarso, nê. Nee. So bly. Luister hier, diesel. Okay, verduidelik my gou eers. Julle het 'n oplossing vir die ouens as dit kom by om jou diesel verder te vat, goedkoper eintlik, maar basies op die einde van die dag besparings. Verduidelik my gou hoe werk die storie. Ja, baie dankie vir dit. Ja, so 'n groot ding van ons is ons het maar begin as 'n additive maatskappy baie jare terug in 1957. So dit is maar nog 'n groot deel van ons besigheid, is ons doen additives wat by enigiets bygaan. So dis maar soos wat jy melk by jou koffie gooi of soos wat jy nou maar ys by jou brandewyntjie gooi. Dis 'n additive wat dit verbeter of net die proses daarin help vir jou. So dit gesê is, ek wil spesifiek vandag fokus op iets wat ons dink kan regtig waarde toevoeg vir die hele mark wat almal diesel gebruik, en vandag wil ons fokus op spesifiek die produk wat ons het, wat die super diesel additive produk is. So ja, spesifiek hierdie blikkies soos wat jy nou hierso sien, julle sou miskien al klaar gesien het op Facebook of 'n paar van die verskillende bakkiegroepe en so aan. So wat hy dan nou is, hierdie spesifieke produk sit jy dan nou by jou diesel tank van jou bakkie. En omdat hy nou juist die tydjie het, jy weet, so jy maak jou bakkie lekker, ag sorry, jy maak jou kar of jou motor maak jy nou vol. Jy gooi hom daar binnekant, hierdie maak 75 liter is hy genoeg voor. Okay. En maar dit werk nou ook op my trekkers, op al daai goeders, né? Yes, great, ja. So 100%. So ons het verskillende grootmate, so afgesien van jou diesel, of dit 'n 50 of 'n 10 ppm is of waar ook al jy jou diesel vandaan kry, hy werk op al daai verskillende faktore, maar hy kom verskillende groottes. So hy kom in die 250 ml, 20 liter en dan selfs ook 'n 200 liter drom, jy weet. Okay, want ek wil nou net vir jou sê, nê, so ek gaan nou nie hierdie goeders as ek nou hulle een vir een daar nê, in die bowser moet in waar na my dieseltank moet ingooi, gaan nie werk nie. So wat jy my sê is ek kry hom somme 210 liter drom ook. Ja, 100%. So hy kom in 'n 210 liter drom vir baie van die ouens wat op die plase is of die transportmanne wat 'n bowsers het op die plaas of op hulle werwe. En dan sy mixing ratio is dan nou 1 tot 300, om dit gou-gou te verduidelik. Jy weet, so hier is genoeg vir 75 liter as jy hom nou in jou kar gooi of jou so aan, maar as jy nou 'n bietjie groter maat moet gooi, sal hierdie nou genoeg wees vir 60 000 liter se diesel tank, ja. Right. Okay. Nou. Yes. Nee. Daar's mos nou, en kyk, die een ding wat ek nou ken as 'n boer, ek ken slanggif. Yes, 100%. En daar's 100 verskillende goed wat hulle nou al deurgekom het van die jaar. Ons gaan nie praat van al die Verimark produkte en al daai goed wat deurgehardloop het nie. Sê vir my, hoe weet ek nou hierdie goed gaan actually, wat gaan hy vir my gee? Kom ons begin daar. En hoe weet ek hy deliver actually op die promise? 100%. So op die promise spesifiek is ons guarantee, soos die Engelsman nou sal sê, spesifiek. So ons waarborg vir jou 'n minimum van 'n 3% besparing op jou dieselverbruik. So ons het 'n paar van die transporters wat baie meer as dit gekry het. Jy weet, so dit hang maar regtig van jou gehalte af, maar definitief 'n minimum van 'n 3% kan ons vir jou waarborg. As jy dit nie kry nie, koop ons die produk by jou terug. So ons het nie 100% 'n geld terug waarborg vir jou. So as jy nie die waarde kry daaruit nie, koop ek die drom by jou terug en ek gee jou geld vir jou terug. So en daar's nie enige ander additive maatskappy in Suid-Afrika wat dit offer nie. So want ons So weet julle staan by julle produk. 100%, ja. Okay. Nou, gooi ek hierdie goed in en dan oor 2 weke dan gaan my engine en dan sê my OEM vir my, nee, maar jy het nou daai Liqui Moly additive ingegooi. Dit is waar die issue gelê het. Nou wat nou? Yes, 100%. Die rede daarvoor is baie van die OEMs kan nie die deur oopmaak vir additives nie, want ongelukkig as hulle die deur oopmaak vir additives, dan maak hulle dit oop vir goeie additives en slegte additives, maar ons produk is 100% veilig, so hy het die DIN spesifikasie wat dan dieselfde is as wat jy by die pomp is, en hulle het die diesel goedkeuring gekry spesifiek. So ons hardloop op dieselfde goedkeuring as wat die diesel het by die verskillende pompe, en dan ook terselfdertyd as jy my bel met so 'n situasie, dan bel ek, dan kom ek uit en ons kyk hoe kan ons iemand na jou te stuur om te kyk wat het dit veroorsaak, want ons weet vir 'n feit dit was nie ons produk nie en ons het 'n 100% soos in Engels sal sê product liability, jy weet, soos 'n produk. Ek weet nou nie mooi wat die Afrikaans hier, die produk waarborg is dit die regte woord? Ja, wel, naby genoeg. Ek is self uit hom uit. Maar dit is wat ons ook het. So as dit die produk wat dit veroorsaak het, doen ons dan die navorsing seker te maak, maar tel alle tye sal ons dan jou toerusting cover. Ons sal die koste van jou werk wat nou stil staan en die inkomste wat jy moontlik verloor het, sal ons dan nou cover. So ons het 'n groot versekeringsmaatskappy wat agter ons staan met die produkte wat ons dan dit aflewer. En vir die ouens wat nou dink dat ja, maar miskien wie is Liqui Moly nou? Julle is nie, ek sien daar op jou hemp is F1, verduidelik maar net gou hoekom is dit daar? Ja, great. Baie dankie. So, ons is maar internasionaal, jy weet, ons is 'n Duitse maatskappy, so weer eens net om te sê van waar ons waarde vanaf kom, so in terme van ons kwaliteit wat ons offer. So die produk wat ons in Duitsland het, is ook dieselfde produk in Suid-Afrika of put sonder water, waar ook al jy gaan. So van 'n kwaliteit perspektief af is dit dieselfde produk reg oor die wêreld, maar terselfdertyd het ons ook dan gesê, kom ons kyk hoe kan ons partner met jy weet, van die grootste events reg oor die hele wêreld. So ons is involved in MotoGP, F1, al daai tipe van goed. Iewers waar 'n engine is, daar's julle. Ja, 100%. 'n Engine en high revs, nee. Dis nou presies dit. Jy weet, so as hy vir jou high revs manne werk, dan sal hy definitief vir jou werk op jou plaas. Ek het ook al vanoggend 'n ou gehad wat my gebel het en toe sê hy, luister hier. Ja, jy het 'n diesel additive ding video opgehad. Ek kan nie meer onthou met die nommer, hoe maak ons nie. So, okay, ek wil die goed koop. Hoe maak ek? Ja, so die maklikste is ons het 'n paar verskillende winkels waar jy dit kan kry. Soms as jy by 'n plek stop, so meeste van jou Goldwagen takke het dit reg oor die land. Builders Warehouse, as jy dit naby jou het, hulle hou dit aan. En dan die laaste een is, baie van julle maar is 'n klein bietjie meer industrieel, so meeste van jou BMG takke sal ook dit aanhou. Maar anders is dit loop net by jou co-op en as hulle dit het, sal jy dit kan kry. Alternatief kan hulle aanvra vir dit van ons af direk, ja. So ek neem aan platteland boere, BMG gaan waarskynlik my naaste opsie wees, vinnig gou daar Heel moontlik BMG, alternatief vir Goldwagen as daar naby is. As jy nie een van daai naby jou het nie, het ons ook 'n aanlyn portaal waar ons jou ook dan kan help en daai is by jou plaas af of waar ook al jy dit nodig het, ja. Right, so, as jy nou iets soek wat nie slanggif is nie en wat actually werk, nê. Nee, Liqui Moly is 'n diesel additive. Want jy moet actually daai diesel rek so ver as wie jy nou kan. Okay, so linkie bo of hier onder, kan jy by hulle portal uitkom, dan kan jy ook sommer daar sien wie se jou naaste dealer. Ek dink hulle het al die inligting daarso. Of kom by een van daai ouens uit wat hy gesê het. Dis die van Farm Spice af, tot volgende keer. Groete.